shower lekker. You got me moving, moving. Oh, right, Bert. Nee, ek het nie action in die shower nie. Ek doen dit so op die stage. You spin me right round, baby, right round. Yo, yo, yo. I'm a Barbie girl. Ach, en jy my engel. Oh, okay, so dan hier as ek so met hom in die stort is nie. Jy sê nie as jy so kan die stort is nie. Wat ek weet, ek sing nie. Ek kan nie sing nie. Ek wil nie, ek moet sing nie met die mense so my boer. Ek hoor, droeier is my boer. Wat sing jy? Jy sing heel tyd. Jy sing die mooiste gospel songs as ons pas die stort. Ja, ek... My stoor tyd is bietjie vir my stilte tyd ook. So ek enige iets wat te maak. Nee. Ek het nie swes. Sing jy nie sy? Ek doen. Ek bring the house down in die stoor. Ek sing al dit al ek. I don't believe that anybody. Yes. Ek sing al dit al ek. Dis toe ek Burger Botha dis song uit as jy nog twyfel. En ek kan nie ophou dit sing nie. Soos non-stop. Kan ons net 'n bietjie nog van hoor? Ek gaan die chorus sien, nou kan ek die chorus doen nie. Jy sien, dis wat het gaan in die shower op. Ek het hier die woorde nie.